Ons almal ken die storie van toe die dromedaris om die Kaappunt kom. Hulle maste het so skief gestaan, die Kaapse wind het hulle verstom. Vir Tafelberg het hulle eerste gesien en die Khoisan kinders op die strand het hulle bedien. Maria was ook daar gewees, het was 'n Nederlandse fees. In 1652 het hy in die Kaap geland. Hulle was so bly om land te sien dat hy kniel op die strand. Die Kaap de Goede Hoop noem ons om, dit is baie mooier as waar vandaan ons kom. Sy kasteel het hy begin bou en het groente daar verbou. Vir die skepe wat daar land, het hy groente aangehou. Toe die druiwe in trosse aan die bome hang, het hulle die vatte laat reg staan. Hulle was nie bang, vir hulle kon nie wag om die wyn te pars en die locals te leer van die smaak van gars. Die Kaap was van Hollands, maar Jan, dis nie jou skuld nie. Die wyn was lekker en die vrouens los. Maar Jan, dis nie jou skuld nie. Jan het geweel en deel, paar beeste aangekoop vir 'n pond en 'n good meal. Hy was die eerste om al hy sy maat te sien. Daar was vragte gekom en hy het nou tel tot 10. Die locals was honger en kos was goed. Hulle was vroeg voor die kasteel om hom te groet. Hy het ook sy vlakse paal gehys, maar wat hy gekort was bietjie ys. Jan was nie Oliver Evans nie en Jan, dis nie jou skuld nie. Toe die druiwe in trosse aan die bome hang, het hulle die vatte laat terug staan. Hulle was nie bang, vir hulle kon nie wag om die wyn te pars en die locals te leer van die smaak van gars. Toe Krotoa op die scene verskyn, het Maria skielik begin kla van pyn. Jan het haar dan so mooi groot gemaak, soos sy eie het hy haar gebruik vir sy ligte taak. Dit was nie lankie toe word sy self 'n ma, en Jan het toe daar en dan onken hy is die pa. Maar Jan, dis nie jou skuld nie, 'n man is nie 'n klip op die bult nie. Jan, dis nie jou skuld nie, ons het nie almal dieselfde geduld nie. 10 jaar later het Jan die pad gevat. Hy en Maria het terug na Holland gegaan. Krotoa was toe saam, maar toe Maria 2 jaar later haar kop neerlê, het Krotoa klaar vir 'n ander man ja gesê. Jan was nou bachelor, maar Jan, dis nie jou skuld nie. Jan, dis nie jou skuld nie.